Gryp jou beker koffie en kom ons gesels saam. Is dit jy of is dit God? Ek het 'n hele ruk terug tot die besef gekom. Ek kan jou nie lief hê nie. Ek kan nie geduldig wees met jou nie. Ek kan nie vriendelik wees nie. Maak nie saak wie jy is nie. As ek jou in die straat raakloop, gaan ek nie uit my eie uit vriendelik kan wees nie. Baie mense gaan vir my vra nou waarvan praat ek? Ek alleen kan niks doen nie. Ek alleen is tot niks in staat nie. Maar God met my kan ek alles vermag. God met my kan ek so baie reg kry wat ek op hierdie stadium nie kan nie. Of op my eie nie. So vir my om lief te kan hê beteken ek het vir God by my. Okay, Hanrie, maar waarvan praat jy, want almal wat wêrelds lewe en die duiwel aanbid is ook vriendelik. Ja. Maar daar's uitbarstings. Woede-uitbarstings. Daar is soveel dinge. Ek weet ons self het ook ons woede-uitbarstings. Is dit nie maar ons vlees wat dan oorvat nie? Ons is hier en daar gelukkig en is 'n tydelike gelukkie en dan raak ons weer ongelukkig. Alleen deur God kan ek deur geduld jou lief hê. Kom ons kom tot die besef dat sonder God is ons absoluut niks. Jy het vir God nodig. Ons het bome nodig om suurstof te kan kry, om asem te kan haal. Maar meerendeels is God se asem in ons. Dit beteken God is lewe. Dit beteken God het lewe in ons ingeblaas. Haal God se asem uit jou uit. Jy's niks. Jy word weer stof. So kom ons sê vir mekaar, ek het jou lief, maar ek kan jou slegs lief hê omdat ek God in my het. God is liefde. Liefde is geduldig, liefde is vriendelik, liefde gee om, liefde versorg. Dis God. So wanneer jy vir iemand sê, "Joe, jy is baie vriendelik," weet, dis God wat saam met hulle daar is, wat hulle die krag gee, wat vir hulle daai vermoë gee om vriendelik te kan wees. Ons moet ophou om die eer vir onsself te vat. Ons moet ophou om te sê, "Ag, ek is so oulik. Kyk hoe vriendelik is ek." Hou op, stop dit. Ek is niks sonder God nie. Ek kan nie vriendelik wees uit my eie uit nie. Johanrie, maar hoe druk jy deur tot op die einde? Nie ek nie, God. Ek is maar net daar. Ek doen wat hy vir my sê. Hy gee vir my die krag om te kan lief hê. Hy gee vir my die krag om vriendelik te kan wees. Hy gee vir my die krag om te kan uithou. So wanneer jy nie weet hoe om lief te hê nie, wanneer jy nie weet hoe om vriendelik te wees nie, wanneer jy nie weet hoe jy die krag gaan kry om iemand te verdra nie, wanneer jy nie weet hoe jy of waar jy geduld gaan hê, krag, wat dit ook al mag wees, verdraagsaamheid, selfbeheersing, wanneer jy nie weet waar jy al hierdie goed gaan kry nie, weet jy kry dit van God af. So weet, God alleen gee dit vir jou. So gaan haal dit by hom. Kry dit by hom. Hoe kry jy dit by hom? Raak stil by hom. Vra vir hom. Want dit is hoe ons die vrug van die Gees uitdra en uitleef. Vrug van die Gees, dit sê dit. As jy nie die vrug van die Gees het nie, of as jy nie die Gees het nie, kan jy nie sy vrug dra nie. Slegs wanneer jy die Gees binne in jou het, kan jy sy vrug dra. Wat liefde, selfbeheersing, vriendelikheid, geduld, al daai dinge is. Die vraag is, gaan jy dink dis jy of gaan jy besef dis God en God alleen? Kom ons nooi die Gees in ons sodat ons weer kan vrug dra soos wat ons behoort te dra.